Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 1 Petrus 4 vers 8. Daar staan: "Bo alles moet julle mekaar hartlik lief hê, want die liefde bedek baie sondes." Vandag se boodskap is getiteld Wanneer kinders afstand neem. Dit is nie 'n vreemde verskynsel dat baie kinders veral in hulle adolessentejare 'n irritasie met hulle ouers ontwikkel en dan meer krities raak oor hulle manier van doen nie. Sekere kinders kom selfs in opstand teen hulle ouers en neem afstand, dikwels vir baie jare. Vir die meeste ouers is hierdie soort vervreemding 'n diep ontstellende ervaring, veral wanneer hulle voel dat hulle opoffering vir hulle kinders groot en altyd goed bedoel was. 'n Vrou wat lank hierdie kruis moes dra, deel onlangs 'n wyse en troostvolle woord hieroor. Haar gevoel is dat ouers geduldig en positief moet bly, want kinders word groter en meer volwasse. Teen die tyd dat hulle hulle eie werk en kinders het, is die kans goed dat hulle hulle ouers se pad met hulle beter sal verstaan. Dat hulle hulle ouers nuut sal ontdek en waardeer. Vir haar was dit so en sy is vas oortuig dit vir ander ouers ook kan gebeur. Solank die ouers nie moed verloor en hulle kinders onnodig bly verwyd nie. Kortom, ons woord, in Petrus se woorde, geroep om ons kinders steeds hartlik lief te hê en te bly glo dat die liefde baie sondes bedek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons bid vandag vir baie ouers en kinders wat van mekaar vervreemd is. En ons vra dat U vir ons en vir hulle meer van U liefde sal gee. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.